Hallo daarmee, dit is lekker om weer met jou te kan gesels en ons saam kan kuier. Gaan ons vandag afsluit met hierdie topic wat ons die afgelope tyd gepraat het en dit is oor waarheid. En ons het begin met die gedagte oor wat is waarheid en dit is nog ons 'n komplekse topic om oor te praat, maar ons het tot die slotsom gekom dat waarheid net vasgevang en verstaan kan word met hierdie belangrike gedagte rondom Jesus Christus. Jy kan nie waarheid verstaan of definieer sonder Jesus Christus nie. Hy is die waarheid. En dan het ons gepraat oor by watter waarheid staan jy? En staan jy by die waarheid? En eintlik moes ons daai gesprek vandag meer afgesluit het, maar verlede week het ons gepraat oor die gees van waarheid. Maar vandag gaan ons praat oor die woord as waarheid. Maar wanneer ons praat oor die woord, dan gaan ons praat ook oor die geskrewe woord as Bybel wat ons vandag in ons hande het. En maar wanneer ons dan oor die Bybel en die woord van God gaan praat, gaan ek nie praat oor is dit 'n geskiedenisboek of bevestig het sekere wetenskaplike aspekte nie of hoekom het God feilbare mense gebruik waar daar foute is en sovoorts nie. Ons gaan praat oor die woord as waarheid. Ons gaan die gedagte gaan soek en verstaan hoekom kan ons sê die woord is die waarheid. Maar voordat ons daarby kom, moet ons eers by hierdie sentrale punt weer stil staan en dit is dat Jesus Christus die waarheid is. En ons het 'n tema teksvers gebruik regdeur hierdie hele gesprek en dit is Johannes 14 vers 6 waar Jesus self vir iemand gesê het, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my. So dit is baie belangrik dat jy verstaan dat Jesus Christus die waarheid is. Maar in Johannes dan Johannes 17 net voordat Jesus gekruisig is. Toen hy gebed vir sy disippels en hy bid vir hulle. Ons gaan daar lees, maar ons gaan nie die hele gedeelte lees nie, maar ek wil jou aanmoedig, wanneer mens dan praat oor die Bybel en verstaan oor die Bybel, moet jy altyd dit in konteks lees. Jy kan nie net teksverse uithaal en toepas op sekere onderwerpe en motivering wat jy wil deurvoer nie. Die Bybel moet altyd gelees word in konteks, sodat jy die storie sal van verstaan of die hele gesprek rondom wat daar gesê word, maar om tyd te spaar, moet ek hierdie uithaal, maar ek wil jou aanmoedig om die hele gedeelte te gaan lees waar Jesus vir sy disippels gebid het. Maar dan bid hy hier in Johannes 17 vers 17, hy sê, laat hulle aan u toegewy wees deur 'n hegte verbintenis aan die waarheid. U woord is die waarheid. Baie belangrik, uit Jesus se mond self, sê hy, u woord is die waarheid. En dan ook belangrik wat hy sê, mag sy disippels 'n regte verbintenis hê aan die waarheid. En dit moet ons gedagte ook wees, dat ons 'n regte verbintenis sal hê aan die waarheid, maar dat die woord die waarheid is en dat ons daar ook aan verbind sal wees en van toepassing maak in ons eie lewe. Maar verskoon my, ek gaan 'n paar teksverse lees in hierdie gesprek om die woord uit die woord aan u te beklemtoon en te verduidelik. Maar ons moet 'n belangrike vraag vra dan hierso is, wie of wat is dan die woord? En Johannes het eintlik al reeds geantwoord aan die begin. En hy sê daarso in Johannes 1 en ons gaan daar lees gaan ons 'n paar teksverse lees om hierdie gedagte te verstaan en te beklemtoon in die gesprek wat ons vandag gaan hê, en dit is Johannes 1 vers 1 tot 14, hy sê, heel aan die begin het die woord reeds bestaan. Die woord was by God en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom ontstaan. En sonder hom het nie een ding wat bestaan ontstaan nie. In hom was daar lewe en die lewe het gedien as die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis. Ja, die duisternis het dit nie uitgedoof nie. Daar was 'n mens gestuur deur God met die naam Johannes. Hy het gekom met die doel om 'n getuienis te lewe, om van die lig getuig,
sodat alle mense op grond van sy getuienis sal glo. Hy was nie self die lig nie, maar het net gekom getuig oor die lig. Hy wat die betroubare lig is, wat elke mens verlig, was op pad na die menswêreld. Maar toe hy wel in die wêreld was, die wêreld wat deur hom ontstaan het, het die mensdom hom nie, toch nie herken nie. Hy het na sy eiendom toe gekom, en toch het sy eie mense hom nie aanvaar nie. Aan almal wat hom egter aanvaar het, die wat in sy naam glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is nie deur 'n natuurlike proses gebore nie, en ook nie na aanleiding van die wilsbesluit van 'n man nie. Hulle is uit God gebore. En die woord het mens geword en by ons kom woon. Ons het sy heerlikheid duidelik gesien, 'n heerlikheid soos die van die enigste seun van die Vader, vol liefdevolle goedheid en waarheid. Johannes getuig oor hom en roep uit, hy is die een wat ek bedoel het toe ek gesê het, hy wat na my kom, het reeds voor my bestaan, omdat hy groter is as ek. Uit sy volheid het ons allemaal in oorvloed genade ontvang. Die wet is deur middel van Moses gegee, die genade en waarheid het deur Jesus Christus gekom. Niemand het God nog ooit gesien nie. Sy enigste seun wat self ook God en baie na aan die Vader is, het hom aan ons bekend gemaak. Belangrik hierso in hierdie geleese stuk is dat ons sal verstaan dat Jesus Christus is die woord. En ek wil beklemtoon uit die geleese gedeelte wat sê, hy sê, en die woord het mens geword en by ons kom woon. So die woord het onder ons gekom. In 'n ander vertaling sê hy, en die woord het vlees geword en onder ons kom woon. Met ander woorde, dit wat God is die waarheid, het Jesus kom aan ons bekend maak en vir ons kom wys wie God is. En dan sê hy ook nog 'n belangrike ding, ons het sy heerlikheid duidelik gesien, 'n heerlikheid soos die van die enigste seun van die Vader, vol liefde, goedheid en waarheid. En dan sê hy ook, die wet is deur middel van Moses gegee, die genade en waarheid het deur Jesus Christus gekom. So ons moet weet dat wanneer ons met die woord te doen het, dat dit gaan oor Jesus Christus, dat dit Jesus Christus self is. Maar nou kom Paulus en dan sê hy, want jy sien ons het 'n geskrewe woord ook, en hierdie geskrewe woord getuig natuurlik van die waarheid wat Jesus Christus self is. En dan sê hy in 2 Timoteus 3 vers 16 tot 17, hy sê die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toegerus. Met ander woorde, die woord is daar vir ons, dit gee vir ons lewe, wat Jesus Christus self is die woord. En dan wanneer ons dan met die geskrewe woord ook te doen het, daardie woorde wat geskryf is, word lewendig gemaak deur die Heilige Gees in ons lewens. En daarom moet ons gedurig die Bybel, die woord van God, bestudeer, deel maak van ons lewens en dit verstaan in sy totaliteit en nie uithaal uit net sekere gedeeltes nie. En dat daardie geskrewe woord ook die gesproke woord van God is wat nog steeds vandag met ons praat. So dit gee lewe, dit voed ons. So, daardie woorde bring vir ons voedingswaarde in ons geestelike lewe, wat ons help in ons geestelike groei. En dan dit is standvastig, want dit kom van God af, so dit is onfeilbaar, want dit is God se woord. Al is dit geskryf deur feilbare mense, is dit onfeilbaar. Die storie van God, soos wat God het aan die mens wil gee, kom nog steeds deur na ons toe deur die woord. En dan, dit bemoedig ons. Dit bemoedig ons om aan te gaan en nie op te hou nie. En ons fokus nie te verloor nie. Dit vermaan ons, en ek wil sommer daarby voeg, dit tigtig ons. Dit help ons dat ons die waarheid sal verstaan en die waarheid sal deel maak van ons lewens. En wanneer ons daarvan afwyk, dit vir ons vertel om nie te doen nie. As 'n rugsnoer, dit is 'n rugsnoer vir ons, om vir ons te help, om ons pad
op die pad te bly en reguit te bly. En dan, dit begelei ons. Dit help ons, dit lei ons op die pad. En dit laat my dink aan die Psalm wat Dawid geskryf het in Psalm 119. Ek dink is vers 105 wat hy sê, die woord van God is 'n lamp op die pad. So, dit help ons om op die pad te wees, om op die pad te bly. Maar dan wil ek vandag afsluit met 'n baie belangrike aspek rondom hierdie ding. Met die hele gesprekvoering wat ons die afgelope tyd gehad het. En dit is dat Jesus Christus, die Woord en die Heilige Gees werk saam om die waarheid aan ons te beklemtoon. Jesus Christus wat die waarheid is en die Woord en die Heilige Gees kom wys vir ons wat is die waarheid. En dit wil ek vir jou lees in Efesiërs 1 vers 13 wat hy daar oor praat. En Efesiërs 1 gaan juist oor dat alles wat in die hemel en op aarde is, alles wat ons hier kan hê, kan ons in Jesus Christus kry. Die lewe, die verlossing, al die dinge kom deur Jesus Christus. Maar dan sê in Efesiërs 1 vers 13, in wie julle ook, nadat julle die woord van waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het, en wie julle, nadat julle ook geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte. Met ander woorde, jy kan jy nou duidelik sien, dat die drie saam die waarheid kom, bring aan ons. Eerstens, Jesus Christus bring vir ons die verlossing, deur die dood wat hy vir ons gesterf het, aan die kruis en deur die opstanding. En dit is die evangelie, dit is die waarheid, wat hy vir ons gee. En Paulus kom en dan sê hy, daar kan nie ander evangelie verkondig word as hierdie evangelie wat die waarheid is nie. Hy sê as daar iemand anders die evangelie kom verkondig, maar laat hy 'n vervloeking wees. Maar daar is net een waarheid van die evangelie en dit is dat Jesus Christus na hierdie aarde toe gekom het, gebore is as 'n kind, as 'n babietjie, groot geword het, gesterf het aan 'n kruis, maar ook opgestaan het, en daardeur het hy vir ons verlossing gebring. En dit is dan, hier kan jy nou sien, dat die woord van waarheid, dit is die woord van waarheid, want dit is Jesus Christus, wat die waarheid is, aan ons gebring is, en dit speseel deur die Heilige Gees. So vriende, wanneer ons dan praat oor waarheid, moet ons hierdie gedagte hê, dat Jesus Christus die waarheid is. En omdat Jesus Christus die waarheid is, en die story van die waarheid, die evangelie is, aan ons, dit beklemtoon word, deur die demonstrasie en die gebeurtenis wat Jesus vir ons gedoen het, getuig deur die woord van God, as 'n getuienis, en as 'n geskrewe getuienis wil ek kan sê, en dan dit bevestig word, en bekragtig word, deur die Heilige Gees, en al drie getuig van die waarheid. So as ons by die waarheid wil wees en wil bly, moet ons dit so verstaan en so leef. Mag alle waarheid in jou lewe ontbloot word en in my lewe. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons kan weet wat is waarheid. En dat ons waarheid kan deel maak van ons lewens. En dat ons nie mislei hoef te voel of te wees nie, want die waarheid is geopenbaar, gegee aan ons. En mag hierdie waarheid deel wees van ons lewens. Dank ek U in Jesus Christus naam. Amen.